tight song, I'm a donkey. Storietyd saam ouma Donkie is altyd vet pret. So kom klein goed, wil julle vandag se storie hoor? Nou toe, kom skuif nader. Hallo al julle pragtige maatjies. Hallo Lulu. Hallo Elian. En almal julle maatjies sommer. Ek hoop julle het lekker geluister na gisteraand se storie oor die ou skoenkaloen. En vanaand gaan ons van een van sy avonture luister. Nou ja toe, is julle reg? Hier gaan ons. Die oggend gryp die seun so skielik sy skoene dat die kaloen nie tyd het om uit te spring nie. Hy besluit dus om eerder aan die veters vas te hou en te kyk waarheen die seun gaan. Al waaiende en swaaiende soos die seun sy skoene saamsleep, klou die kaloen met al sy mag aan die veters, terwyl die wind swiep deur sy ore. Dit waarvan hy nog net in stories gehoor het, sien hy nou vir die eerste keer raak. Daar is die blou bokant, en hy onthou, dit word die hemel of die lug genoem. En ook die groen onderkant, wat die grond en die gras genoem word. En dan, so waar, daar is snaakse goed in die lug wat rondvlieg en nie skoene dra soos mense op die grond loop nie. Dus, ja, kan julle raai maatjies? Dis voëls. Hulle maak die mooiste geluide terwyl hulle vlerke sprei en draai en swaai in die lug. Ai, hoe lekker moet dit nie wees om so te gly deur die lug nie, dink die kaloen. Hy sien ook die voëls se nesies in die hoë bome en hoor die gepiep van honger babavoeltjies. Hulle is glad nie so mooi sonder hulle vere nie. Giggel die kaloen toe hy die lang kaal nekkies van die voëls by die nesies sien uitsteek. Die seun gooi sy skoene eenkant waar dit teen die bas van 'n boom val. Die kaloen se hartjie bons, sy asem jaag en dit neem hom 'n paar sekondes voor sy kop ophou draai. Dit duur egter nie te lank voor die kaloen weer oopmond na alles rondom hom staar en skoon vergeet van sy val nie. Hy luister na die maats wat swem en baljaar in 'n riviertjie naby die groot boom. Dit moet die rivier wees, dink die kaloen hardop en luister hoe die water bruis en kabbel oor die klippe. Hy luister na die wind wat deur die lang gras suis en voel hoe die sonnetjie op sy lyfie bak. Die kaloen volg 'n blaar wat uit 'n boomtomp na onder dartel en saggies op sy kop beland. Die sonnetjie wat op sy ore bak in die dag se opwinding het die kaloen nou begin lomerig maak en hy sluimer in. Getik, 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 getik. Die geluid is eers ver en amper net so sag soos die wyntjie. Maar algaande word die geluid harder. Getik, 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 getik. Die kaloen raak bewus van die seun se gegil wat ook nader kom. En hy maak sy moe oogies knip oop om te kyk waaroor die geroes moes gaan. Hy moet sy nek rek om beter te kan sien. Hy kan amper nie glo wat hy sien nie. Ek wonder wat hy sien, maatjies. Wonder julle ook? Raai? 'n huis op wiele? Ja!
Dink julle, die prinses is in die koets, hoor hy een van die seuns praat, terwyl die seuns hulle self netjies maak. Ag, koets! Sê die kalloen kliphard en spring op en af om beter te kan sien. Voor aan die koets is 2 spierwit perde en 2 koetsiers wat ewe statig pen regop sit en die perde stuur. So vinnig soos die kalloen se kort beentjies hom toelaat, hardloop hy deur die gras al nader aan die koets. Hy is so bang die koets ry weg voordat hy dit van naby kan sien. Al hygende kom staan die kalloen nou teen aan die wiel van die koets en sien hoe die seuns vooroorbuig. 'n Fyn handjie in 'n spierwit satijnhandskoen verskyn buite die koets se venstertjie en gooi iets na die kinders se kant toe. Dis 'n lapsakkie gevul met klingende muntstukke. Die kinders duik daarop en spring op en af van opgewondenheid. Soos die koetsier die leisels neem om weg te trek, besluit die kalloen dis nou sy kans om 'n kasteel te besoek. So gou as wat sy klein voetjies, klein neusie en groot oë en ore hom toelaat, hardloop hy tot teen aan een van die wit perde se hoewe om vashouplek daaraan te kry. Gelukkig steek daar 'n klein spykertjie uit en kry die kalloen sy sit daarop. Hy kry dit reg om een van die perd se sterthare uit te trek en maak dit aan sy lyfie en die spyker vas. Nou kan hy rondkyk terwyl hy saam met die koets wegry. Die kalloen was nog nooit so ver weg van sy donker kas, sy familie en sy skoenie. O, maatjies. Kloppetie klop, kloppetie klop, klink die klank van die perdehoewe op die pad. Ketik, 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 klink die klank van die koets se wiele. Al die geskommel maak die kalloen so bietjie duiselig en hy besluit om van posisie te verander. Versigtig maak hy homself los uit die perdesterknoop en klim teen die perd se agterbeen uit. Hy is baie versigtig, want as hy nou val, beland hy onder daardie klipharde ysterhoewe van die perd. Sluk die kalloen en beer vorentoe tot aan die bokant van die perd se stert. "Asjoe," sê die kalloen en sy hart klop in sy keel. Hy is dors, kry warm en gril toe hy sien hoe hoog bokant die grond hy is en hoe vinnig die perde hardloop. Ek moet op 'n veiliger plek kom, Sê hy en kyk om hom rond om te sien hoe dit moontlik sal wees. Hier langs die perd se stert hang die leisels. En dit lei na die koetsier se hande wat dit vashou. Beplan die kalloen terwyl hy die rigting van die leisels volg. En koetsiers dra tog handskoene, nie waar nie? Vergete is die vrees toe die kalloen besef dat hy homself in 'n skoen kan versteek. Aan die 4 voet kruip die kalloen versigtig al langs die lang leisels. Ek kan nie toelaat dat die koetsiers my sien nie. Hulle sal my soos 'n vet kokkerot platdruk. Gelukkig dra hulle handskoene en sal nie kan voel as ek op hulle hande rondloop nie, praat die kalloen homself moed in. Gelukkig vir die kalloen is die koetsiers diep in 'n gesprek betrokke en neem hulle nie notisie van hom wat flink oor die een koetsier se hand trippel en spring tot op sy mou nie. Die kalloen maak die perdesterthaar aan een van die blinkknope aan die mou vas en gly daarmee af tot hy op die koetsier se skoene te lande kom. O, dis so 'n mooi skoen, swart en blink gepoets, sodat die kalloen sy weerkaatsing daarin kan sien. Hy trek snaakse gesigte en lag tog te lekker. Gou-gou maak die kalloen homself met een van die skoenveters vas, sit agteroor en hou die wêreld weer dop.
Die kronkelpaadjie op pad kasteel toe en die diere langs die pad betower die kalloen heeltemal. Gelukkig noem die koetsiers ook die diere se name soos wat hulle verbyry en so leer die kalloen al die name. Daar is sagte hasies met lang ore wat hop tussen die gras. En eekoorntjies met wollerige sterte wat met propvol kieste op en af teen die bome uithardloop. Hy sien groot sampioene wat wild groei in die gras en glimlag. Ek is seker die gelukkigste kalloen op aarde. Baie tuis op die nuwe skoen luister die kalloen al skommelende na die stories wat die een koetsier aan die ander vertel. En so maatjies het ons aan die einde van vanaand se gedeelte van hierdie skoenkalloen storie gekom. Maar môre gaan ons verder. Sluit, ouma Donkie se storie is uit. Julle moet nou lekker slaap, soet wees. Tot volgende keer. Ouma Donkie se storietyd is heeltemal gratis en verniet platform. Maar sou jy dalk enige donasies wou gee, kan jy dit gerus doen in die Capitec bankrekening van Resou en dit is spaarrekening nommer 164824536 en jy kan sommer net daar vir 'n verwys intik, Ouma Donkie.